Kan ons begin met God se woord? Is dit reg so? Ons gaan bedien oor die doping in die Heilige Gees. En hier's 'n paar waarhede wat ek heel eerste vir u wil verduidelik. En ek glo as jy dit verstaan, dan gaan nou 'n hele paar dinge vir u oop gaan. Ek kan weer vra vir die monitors nou so 'n bietjie. Ja, ek is vreeslik jammer dat ons so oor die klank moet communiceer, maar jy kan weer die monitors bietjie teruggooi hierdie kant toe. Baie, baie dankie. My broer en suster, dit is verskriklik belangrik dat ons die verskil sal verstaan tussen wedergeboorte en die doping met die Heilige Gees. Dit is twee verskillende waarhede en baie mense verstaan nie die verskil nie. Nou, my poging is om werklik het vir jy oop te maak, dat jy kan verstaan waar jy met die Here staan en verstaan wat is jou pad vorentoe en wat wil die Here graag hê. Die heel eerste wat gebeur is, dat die Heilige Gees kom van buite en werk na binnen. Heel eerste, dit is hoe die Heilige Gees werk. Hy werk van buite af, met ander woorde, as jy ongered is, is jou gees dormant, jou gees is dood. En nou sal die Heilige Gees van buite af binne in jou gees begin werk, sodat daar 'n stap of van gehoorsaamheid sal kom wat jou hart en jou lewe vir die Here gee. Kom ons bid net saam. Vader, in die naam van Jesus, dank ek U nou dat ons eenheid in hierdie plek het in die naam van die Here. Ek bid nou dat die gees en die krag van God geopenbaar sal word deur hierdie diens. Ek bestraf elke werking wat teen dit staan in die naam van die Here en ek bid nou vir 'n vloei in die gees van God in Jesus naam. Amen. Kom ons gee die Here 'n lekker hande klap. So, heel eerste, jou gees is dood, totdat die Heilige Gees begin prompt. Ek noem het 'n prompting, hy begin so klatsch na jou, prompt na jou toe. En dit kom deur verskillende maniere, luister mooi, dit kom deur die invloed van die Heilige Gees kom van buite en dit kom deur 'n fisiese demonstrasie. Miskien het jy gesien hoe die krag van die Heilige Gees iemand gesond maak of 'n werking van krag van die Heilige Gees. Dis altyd hoe die Here, dis een van die maniere hoe die Here ongeredde se aandag kry. Dis hoe die Here Moses se aandag gekry het. Moses is al 40 jaar in die woestyn, niks is vir hom snaaks, hy loop al jare dieselfde pad, maar die Here gebruik die brandende braambos, nê? En dit was daardie manifestasie wat sy aandag getrek het en dis hoe alles begin het. Of deur 'n kragtige getuienis, miskien is jy ongered en jy hoor iemand 'n getuienis bring van wat die Here deur daai persoon vir daai persoon gedoen het en jy's beroerd, jy's aangeraak deur hierdie getuienis. Daarom wil ek vir julle sê, my broer en suster, getuienis is kragtig. Jy dink is dalk nie kragtig nie, maar daar sit 'n ongeredde wat sy hart en sy lewe kan verander word deur jou getuienis. Dit kan deur kragdemonstrasie kom, 'n sterk getuienis of gees gevulde gelowige of deur wonders of tekens of deur gesalfde prediking. Gesalfde prediking. Dit is so belangrik, predik is om onder die salwing van die Heilige Gees te bedien. En ek gaan in hierdie reeks van ons gaan ons kyk na die salwing. Wat beteken salwing? Salwing beteken om geolie te word. Geolie vir wat? Vir dienswerk. So ek staan in diens vanmôre en ek kan nie God se werk doen sonder die salwing van die Heilige Gees. Kom aan kerk. Dis hoekom party prediking is heeltemal dood of het bereik net die verstand en as jy uitstap is aan niks. Maar wanneer dit gesalf word deur die Heilige Gees, is daar 'n groot, kragtige verandering hier in jou binneste. Is dit reg? So, stem jy saam met my. So, dit is die Gees wat van buite af nou na binne toe
werk in jou, en dan begin die Heilige Geest langs aan jou kom staan. Hij begin nou samen met jou beweeg, en die Geest, dis alsof die Geest blij roep, blij klop. Kan je onthou toe jy ongered was? Dit is alsof jy nou is meer bewust van als je iets verkeerd of wat ook al doet. So die Heilige Geest zal nou samen met jou beweeg, totdat jij die kiezen maakt om jouw hart op te maken, jouw leven op te maken. Want het is net, luister mooi, het is net die Heilige Geest wat jou kan oortuig van jouw zonde, jouw ongerechtigheid, jouw zondige leven. En als je die Heilige Geest wegstoot, dan stoot je die enigste kracht weg, wat op hierdie aarde werkt, wat jou kan oortuig van zonde en ongerechtigheid, en wat jou kan leiden naar Jezus toe. Kom ons, gee die Heere lof en eer. Moet nooit die Heilige Geest resist nie. Nooit meer. En soos wat jy jou hart in volle oopmaak, jou hart in lewe, vind wedergeboorte plaas. Luister mooi. Wedergeboorte is een geboorte wat in die hemel plaasvind. Dit is Godse geest met jouw geest wat dood was, wat nou jouw geest levend maakt. En ewe skielik verstaan je dingen anders, en ewe skielik het jy opgewonnen, een blijdschap, en jij kan voel, jy is gered. Al gaan jy nou dood, weet je, jy gaan hemel toe. Hoekom? Omdat jouw geest getuig met Godse geest dat jy kind van God is. Kom ons gee die Heere die beste lof over in hierdie kerk. Prijs sy wonderlijke naam. Goed, wedergeboorte, Romeine 8 vers 9 sê, maar as iemand die geest van Christus nie het nie, die behoort nie aan hom nie. Nicodemus vra, Heere, hoe kan ek het maak? Hy sê, alvorens jy weer gebore word. Uit water en geest. Wat is water? Water is niet die doopbad nie. Die onderdompelingsdoop is heeltemaal een ware doop. Die water en geest is die woord. Eerste die woord. Die woord van God. Die woord van die Heere. Door water en door geest. Met andere woorden, jouw geest moet levend gemaakt worden. Die Bijbel sê, geloof komt door die gehoor en die prediking van Godse woord. Jij moet die woord van die Heere hoor, of die woord wat getuienis brengt, en dit brengt leven. Dit brengt leven of geloof in jou hart. En die Bijbel sê, door geloof kom ons naar die Heere toe. Jy kan vandaag dit baie duidelijk verstaan. Jij is gereed alleenlik door jou geloof, om jou geloof vry te stel. Jy het geen werke gedoen nie, jy kan nie betaal daarvoor nie, jy kan niks doen daarvoor nie, jy kan het net door geloof. Hy sê, vir hom wie glo, sal alle dinge moontlik wees. As jy wil, kom ons gee die Heere nog een groot, lekker handeklap. Prys sy wonderlijke naam. So, maar as iemand die geest van Christus nie het nie, Romeine 8 vers 9, die behoort nie aan hom nie. Dit is die stap van wedergeboorte. Wedergeboorte is, met andere woorden, daar die dag wat jou hart en jou leven opgemaak het vir die Heere, en jou geest is levend gemaakt. You are born from above. Is dit reg so? Nou, is dit waar dit moet eindig? Onthou, jy is gered hier. Wedergeboorte is jy gered. Jy gaan hemel toe. Maar nou, ons het 'n aardse lewe. Ons het 'n lewe waar die duivel los is. Ons het die lewe is op aarde waar die duivel en sy demone en al hierdie magte en owerhede en al hierdie goeders teen ons staan. En nou wil die Heere nie hê dat ek en jy enigszins moet voortgaan met ons leven. Nou dat ons ja gesê het vir die Heere, nou dat ons wedergeboorte ervaar het, dat my gees levend gemaakt is. Nou sê vir sy disciples, hy sê, luister, julle gaan nie uit Jerusalem uit nie. Julle gaan nou na die boven trek. En julle wag daar totdat julle aangedoen word met kracht uit
die hoogte. Dit is asof hy sê disippels, moet nie verder bid, moet nie eens verder probeer preek nie, moet nie eens verder iets probeer doen nie, jylle kan dit nie in jylle eie kracht doen nie, jy die bonatuurlijke kracht van die Heilige Gees nodig, gaan en wacht in Jerusalem, totdat jylle aangedoen word met kracht uit die hoogte, en bonatuurlijke kracht het hulle harte gevul, en mense was verbaas, kom ons gee die Heere lof, so is dit vir jou en my, so is dit vir jou en vir my. Ons kan nie in ons eie kracht dit maak in hierdie leven nie. Jy sal in een gestig beland, jy sal in een borrelstoel vast hardloop, jy sal na klomp slechte vrouwens toe hardloop, jy sal na al hierdie goed toe hardloop, want dit mense dink, dis hoe ek het kan maak, my broer en sister, die kerk van die Heere Jesus sal dit maak, deur die kracht van die Heilige Gees. Kan ek het weer sê? Ek sê deur die kracht van die Heilige Gees, wacht totdat jylle aangedoen is, met kracht uit die hoogte. Kom ons gee die Heere lof in die kerk. Kom aan kerk, kom ons gee die Heere een goeie handeklap, een goeie handeklap. Prys sy naam. So die doping van die Heilige Gees beteken nou in Johannes 14:7, omdat hy by jylle bly en in jylle sal wees. Wedergeboorte is my gees lewend gemaakt, maar met die doping in die Heilige Gees, kom, maak die Heilige Gees sy woning en sy kracht en sy heerlijkheid. Onthou dat die Heilige Gees is primair vir u en my gegee vir bonatuurlijke kracht. Ek weet, is een onderwerp waar oor baie min bedien word, maar daar moet meer daar oor bedien word. Want te veel mense wil dit in die vlees maak, en denk, hierdie pastoor kan vanavond en vanmorgen vir jou sê, jy kan dit nie maak in die vlees nie, jy het die gees nodig. Ok, wat as ek nou gevul is, en gedoop is met die Heilige Gees, en hierdie bonatuurlijke kracht, wat is die volgende stap in een kind van die Here se lewe? Nou, wandel deur die gees. Jy kan nie wandel deur die gees as nie gevul is met die gees nie, en jy kan nie gevul wees met die gees as jou gees nie gewedebaar is. Kom aan kerk, lewe nou in die gees. Romeine 8 vers 14 16 sê, want allemaal wat deur die gees van God gelei word, is, die is kinders van God. Die gees self getuig saam met ons gees, dat ons kinders van God is. Nou, kom ons gaan oor na die verduideliking, en ons kyk hoe die woord van die Here vir ons, die belangrikheid van die doping in die Heilige Gees verduidelik. Nou, ek gaan op een stadium met u gesels oor die manifestaties van die Heilige Gees, want ek moet sê, van die volheid van die Godheid, ek dink, die area van die Heilige Gees is die area waar die meeste verwarring is, waar die meeste counterfeit is, met andere woorde, waar die meeste valsheid is, waar daar baie goed gesê en gedoen word, en gesê, dis die Heilige Gees, en dis nie die Heilige Gees, en dis omdat mense nie gevul is met die Heilige Gees, en die bonatuurlijke kracht van onderscheiding in hulle harte teenwoordig het, dat jy kan onderskei, jy moet kan onderskei, is dit van die Gees, of is dit nie? Duivel aanbidders, sanning aanbidders, stap in kerke in, begin in tale bid, en mense dink dis van die Here af, intussen is het van die duivel wat vloeke oor die kerk en die mense uitspreek. Daarom het ons die gees, die bonatuurlijke kracht van God nodig, om te sê, bly stil in die naam van die Here, jy dis nie die gees van God nie, dis die gees van die vijand. Ek weet hierdie goed maak, is asof mense half bang raak. Nee my broer en sister, jy en ek moet paraat wees, kom aan kerk, ek is moeg dat die duivel woer speel. Het is tyd om paraat te wees, om te sê, Satan, genoeg tyd het jy gehad, time out devil, nou is het in die kracht van die gees en alleen, dis waar geneesing le, dis waar oorvloed le, dis waar die heerlijkheid le, dis waar ons blijdskap le, kom ons gee die Here lof in hierdie kerk, halleluja!
Nou, het is baie interessant dat in al vier die evangelies, sies hulle, Matteus, Markus, Lucas, Johannes. Dat is die vier evangelies. Die Nieuwe Testament begint met hierdie vier evangelies. Dus het allemaal omtrent diezelfde beschrijvings van die kruisiging en verschillende gedeeltes van Jezus' leven. Maar het is net door een verschillende schrijver. Die een is Matthias, die een is Lucas, die een is Johannes, die een is Markus. Elkeen kijk het vanaf sy perspectief af en skryf vir ons die evangelie. Na die evangelie begin die sendbriewe aan Efese, Galasiërs, Korintiërs, alle die verskillende gemeentes. Maar as jy wil weet, wat verwag Jesus van my, dan moet jy die vier evangelies ken. Party mense weet nie eens, wat is die evangelie? Ons het laatst week begin. Wat is die evangelie? As iemand jou in die straat voorkeer en sê, sê vir my, wat glo jy? Nee, ek is een Christen. Goed, wat glo jy? Ek glo in die evangelie van Jesus. Wat is die evangelie? Kan jy vir my sê wat jy glo? Dan moet jy dadelijk kan antwoord. Die evangelie is gefondeer op krachtige pilare. Kom, ek geef vir jou die eerste drie. Heel eerste, die heel eerste van die evangelie is die vleeswording van Jesus Christus. Dat hy het sy heerlijkheid verlaat. Ek hoor iemand so die afgelopen weke vir my sê, jy weet, ek sukkel 'n bietjie om in die bediening dit te doen, maar jy weet, want Jesus het eindelijk so 'n bietjie 'n voorkeur gehad voor my, want hy was daarom Jesus. Nee, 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 gaan lees die Bybel. Die Bybel sê, hy het sy hemelse heerlijkheid verlaat. Hy het al sy glorie, al sy heerlijkheid, hy het die gestalte van een mens aangeneem, hy het om ontledig van sy kracht, van sy heerlijkheid, dat hy precies gelijk is, net soos jy en ek. En alles deurgegaan het, versoeking alles, net soos ek en jy. Jy kan nie nou sê, ja maar jy weet, dit was daarom Jesus. Jesus het die seun van die mens geword. Hy het gelijkvormig aan die mens geword. Die Bybel sê, hy het homself ontledig. Daarom op een stadium, toe dit pivotal point in Jesus' lewe is, toe sê hy, Vader, die Bybel sê, hy het sy heerlijkheid verlaat, hy het hom ontledig van sy heerlijkheid, toe bid hy het so begeerd gehad, hy sê, Vader, verheerlik my met die heerlijkheid wat ek gehad het voorheen by u. Kan julle dit onthou? So Jesus weet precies wat ons as mens deurgaan. Hy is in alles beproef, behalwe sonde, sonde. Kom aan kerk, kom aan kerk. So in hierdie vier evangelies is die vier waarheid rondom die Heilige Gees. En ek wil net dalk dit sê, hierdie is nie die leerstelling van Philadelphia gemeente nie. Want baie kerkdenominaties sê, ja, maar ons leerstelling, ons herken die Heilige Gees, maar die werking of die doping of enig iets met die Heilige Gees, nee. Want daar is te veel counterfeit. Dis hoekom ons die ware moet kan onderskei van die onegte. En juist, dis in die lig van die onegte, hoe kan jy een ware diamant met al sy verskillende prismas en die prachtige lig wat deur die prismas skyn, hoe kan jy onderskei of dit een ware diamant is en of het wat sê die Rabotsky skeen, wat of een cubic zirconia is. Vat die diamant en sit om tegen een swart fluweel lap. Sit om tegen een swart achtergrond. Dan kan jy sien die ware lig prisma wat deur daar die diamant skyn. My broer en sister, dis juist tegen die mag van die Satan, die duivel, wat donker in dit, dat ons die lig, die ware lig van God gesien kan word. Dis al hoe jy kan onderskei. Dis al hoe jy kan onderskei. Die vier evangelies
zijn inleiding sê dat Jezus die doper is in die Heilige Geest. En ik wil ons nou naar die evangelie van Matteus toe gaan. Kom eens kijken hoe vroeg is dit in Matteus. Matteus 3. Nou, die eerste hoofdstuk van Matteus is die geslachtsregister. Dis een vreselijke. Dit is vreselijk. Kom, ek gee net gauw vir jou idee in Matteus 1. Geslagsregister van Jezus Christus, die seun van David, die seun van Abraham. Abraham was die vader van Isaac en Isaac die vader van Jacob en Jacob die vader van Judea, Juda en die broers. En Juda die vader van Peres en Serach en Tamar. En Peres die vader van Herson en Herson die vader van Ram en Ram die vader van Anibadab. Jy het nie kloe wat hier aangaan nie. Dan is die geboorte van Christus, dan is die aankondiging van die wijze mannen, dan wordt Jezus gevat naar Egypte toe, om daar op te groei, om die macht van Romeinen te ontvlug. En dan, hoofdstuk 3, somme vroeg in die evangelie, somme heel in die begin, na die geslachtsregister, die geboorte, en hoe opgegroeid. Nou, luister nou, hoofdstuk 3. Hoofdstuk 3, vers 11. Johannes die Doper was Jezus zijn voorganger. Johannes die Doper heeft al een ontmoeting met Jezus gehad toen hij in zijn moeder zijn skoot was. Johannes die Doper sy vader en die Heer het gesê, hy gaan vir hom een seun gee, maar omdat hy geweet hoe oud hy is en omdat hy geweet hoe oud sy vrou Elisabeth was, toe voor hy nog verkeerd kon praat, toe sluit die Heer sy mond. En hy was bezig om in die kerk dienstwerk te doen. En toe hy uitkom buitenkant toe, toe kon hy een woord nie praat nie. Beteken is die goeie ding, laat ons mond gesluit word. Want een mens kan partij keer verkeerde goed praat, nee. Alright, nou dit was in Johannes die Doper sy vader sy geval, dat selfs sy moeder, haar lichaam was al verstorwe. Maar dit was 6 maanden en net 6 maanden na Johannes die Doper, dit was een bonatuurlijke, luister kerk, een bonatuurlijke aandoening van die Heilige Geest, wat Maria besoek het en sê, jy sal een seun baar en hy is nie verwek dier die wil van een man nie, so geen man het jou beken nie, maar die Heilige Geest sal jou oorskadu. Met ander woorde, hierdie seun word verwek dier die wil van God. Come on kerk. En nou vir die jong meisie Maria om swanger te wees, was die verskrikkelijkste skande, jy mag nie eens in die openbaar, toe sy met Josef praat, en deel Josef, toe op een stadium met hy gejok, het gesê, hy sê, jy sê nie eens, jy is my vrou nie, of my verloofde nie, jy sê, jy is my sister. Want hy wil nie eindelijk betrokken wees, maar hy het nog nie verstaan, totdat die Here aan hom verskyn het. Nou luister, hier gaan Maria, en sy gaan besoek haar tannie, Elisabeth. Elisabeth is al 6 maanden swanger. Nou, by 6 maanden swanger moes jy al lewe gevoel het. En sy het nog niks gevoel nie. En omdat sy oud was en al die, kon hierdie goed teen haar getel en sy het in die huis geblei. Die Bybel sê, sy het nooit uitgekom. Sy was te bang, want mense sou gespot het vir een ou vrou, en moog mooie respect gesê, vrou in haar ouderdom, om nou swanger te wees. How ridiculous. Ok, julle sê nou niks nie in hierdie plek, maar ek sê vir jy sê die jode, hulle kon gesels het. Ok, toe die beste, sy bly toe in die huis, maar sy hoor een klop aan die deur, en die woord van die Here sê, dis Maria, wat oorskadu was, dier die Heilige Gees, dier die wil van God, wat aan die deur klop. Toe sy die deur oopmaak, aangedoen dier die kracht
van die Heilige Geest en die kracht van God, die werking van Jezus' geboorte binnen haar, mijn broer en zuster, die oomblik toe sy Elisabeth groet, toe haar maag teen haar raak, onmiddellijk toe slaan Johannes die doper een bolle makiesie en voor die eerste keer voelt sy leven. Daar is Johannes die doper al reeds aangedoen met die Gees. Ek wil vir jou sê, daar is kracht in Godse woord. Daar is kracht in, gaan lees Godse woord. En vir die eerste keer voel sy lewe. Nou dit was die eerste ontmoeting van Jesus en Johannes die doper, al was dit in die baarmoeder. Maar luister nou mooi. Nou is Johannes die doper bezig om vooruit te bedienen en hij verkondig dat moenie, hy sê na my sal die een kom en hij is die waarachtige. Ek is maar net die voorloper, ek maak net die pad oop, maar ek maak net die weg oop. Nou luister wat sê Matteus 3 vers 11, ek doop julle wel met water tot bekering. Jy sien, dit was waterdoop tot bekering. Ons doop nie nou tot bekering nie. Jy is klaar tot bekering. Jy doop nou tot gehoorzaamheid. As een verskil tussen die doop, as baie mense wat dit nie weet, as een verskil tussen die doop van Johannes en die christelike doop van Jezus. Dit was die doop tot bekering en nou, maar nou, sê die woord van die, laat doop, nie omdat ons tot bekering moet kom, ons het reeds tot bekering gekom, ons doen het uit gehoorzaamheid. Een discipelskap, kom aan kerk, goed, dis een hele dag op sy eie, die doop, hy sê, ek doop julle wel met water tot bekering, maar hy wat na my kom, is sterker as ek. Wie sy skoene ek nie waardig is om aan te dra, nie. Hy sal julle, hoor nou mooi, hoe profeteer Johannes die doper van Jezus. Hy het nog nooit Jezus gesien, behalwe die ontmoeting. Hy sal julle doop met die Heilige Geest en met vuur. Kom ons gee die Here lof, kom ons gee die Here lof in hierdie kerk. Kom aan kerk. Markus 1. Wat is die inleiding van Markus 1? Markus 1, Matteus, Markus 1 vers 8, ek het julle wel met water gedoop, maar hy sal julle doop met die Heilige Gees. Dis nou hoe Markus, die boek, sy boek Markus begin, dat Jezus die doper is met die Heilige Geest. Nou, kom ons kyk Lukas. Lukas was die dokter. Lukas 3. Kyk, is allemaal in die begin van die boek. Lukas 3 vers 16. Antwoord Johannes allemaal en sê, ek doop julle wel met water, maar hy wat kom, is sterker as ek. Wie sy skoenriem ek nie waardig is om los te maak nie. Hy sal julle doop met die Heilige Geest en met vuur. Kom ons gee die Here nog lof. Kom ons gee die Here nog lof. Prys sy wonderlike naam. Nou, kom ons hoor wat, hoe begin die geliefde disipel die boek van Johannes, geskryf deur die geliefde disipel van Jezus. Johannes 1. Dit is alles in die begin, alles in die begin. Dis hoe die inleiding begin. Johannes 1 vers 33. En ek het hom nie geken nie. Onthou nou wat ek vir julle gesê het. Hulle het ontmoeting gehad in die baarmoeder. Maar hy het nog nie Jezus geken nie. Maar hy is gevul met die Heilige Gees. Ek het hom nie geken nie. Maar hy wat my gestuur het, om met water te doop, hy het aan my gesê, op wie jy die Gees sien neerdaal, en op hom bly, dit is hy wat met die Heilige Gees doop. God die Vader praat met Johannes. Hy sê, jy doop wel met water, maar jy gaan nog so bezig wees om te doop. Dan gaan jy eendag iemand doop, en die Heilige Geest sal op hom neerdaal, maar die Heilige Geest gaan nie soos in die Oud Testament net neerdaal en los, kom en ga nie. Die Heilige Geest sal neerdaal en op hom bly, en dan sal jy weet, dis hy wat met die Heilige Geest doop. Amazing. Lees weer. Ek het hom nie geken nie, maar hy wat my gestuur het,
om het water te doen. Hij het aan my gesê, op wie jy die geest sien neerdaal, en op hom bly, dis hy wat met die Heilige Geest doop. Hierdie is die amptelike bekendstelling van Jesus, en dan sê dit ook, wat Jesus sal doen. So broer en sister, as jy vir my sê, ja maar jy weet, my kerk, dogma, leer niks van die Heilige Geest, dan sal groot gedeeltheid Godse woord uit, wat missing is. Dan is daar een groot waarheid in jou leven, wat een groot tekort is. Want elke evangelie, net soos wat die evangelie vir ons die kruisiging verduidelik, elke evangelie, die kruisiging so verduidelik die evangelies, elke een vir ons, wat sal Jesus doen? Dis hoe hy bekend gestel is. Hier is niks geskryf, Jesus sal kom en wonders, dis alles tekens van dit. Maar sy primêre is dat u en ek gevul sal wees met die krag van die Heilige Gees. Terwyl Johannes die Doper staan en doop, en deur die Gees, hy is gevul met die Gees en die Heilige Gees met onderskeiding, want onderskeiding kan net werk deur bonatuurlike krag. En hy Jesus sien, sê, daar is die Lam van God. Maar kom ons gaan verder. Johannes 1 vers 29, die volgende dag sien Johannes Jesus na hom toe kom. En hy sê, luister mooi, hier is dit, daar is die Lam van God, wat die sondes van die wereld wegneem. En op wie jy die Gees sien neerdaal en op hom bly, dis hy wat met die Heilige Gees doop. En ek het gesien en getuig dat hy die Seun van God is. Kom ons gee die Here die beste lofoffer. Halleluja. Wat doen Johannes? Hy maak drie verklaringe sien. Nommer 1. Hy verklaar dat Jesus is die Lam van God. Dit beteken dat Jesus is die offer wat God gestuur het, sy eniggebore seun, die Lam van God. En as een doel vir die Lam, dat die Lam sal gelei word en hy sal sterf en hy sal met sy bloed betaal en met sy bloed sal hy elke volk, taal en nasie loskoop. Kom aan kerk. So, allemaal verstaan, en baie christene aanvaar, en is bly, as ons praat van die Lam van God, want hulle weet, dit spreek van die kruisiging, dit spreek van die bloed van Jesus, dit spreek van sy lewe wat hy afgelê, sodat ons kan lewe. Dan nommer 2, maak hy 'n verklaring, hy sê, dit is die Seun van God, en allemaal is alright as het by dit kom. Allemaal kan aanvaar, Jesus, die Seun van God, want so lief het God die wereld, dat hy sy eniggebore Seun gegee het, dat die wie in hom glo, nie verlore mag gaan, maar die ewige lewe sal beerwe. Maar die derde verklaring, wat Johannes maak is, hy doop met die Heilige Gees. En is dit nie eienaardig, dat baie kerke ons kan heerlik preek oor die Lam, en ons kan heerlik preek oor die Seun van God, maar die area waaroor die meeste en die minste bedien word, is Jesus' derde bekendstelling. Hy is nie net bekendgestel as Lam, of as Seun van God, maar hy is bekendgestel as die Doper, met die Heilige Gees. En ek vra weer, want mense, wat is die doel? Wat is die doel? Pastoor, julle gaan so aan oor die doop, wat is die doel? Kan ek vir jou sê? Die primêre doel van die Heilige Gees is, dat jy en ek bonatuurlike krag van God kan ontvang, om ons aardse lewe te kan voortsit. Jy
kan nie in hierdie lewe gaan sonder die werking en die leiding van die Heilige Gees nie. Dit is een gesukkel, dit is een op en val en een zwaar en een gesukkel sonder die Gees. Maar als je die Gees van God het, hij zal jou lei in alle waar, hij zal jou nooit lei in een verkeerde richting nie. Jy sal nie eens fout hoef te maak nie, want hy is jou altijd op die rechte pad lei. Maar dat Jezus die doper in die Heilige Geest word melding gemaakt in die vier evangelies, hoekom? Want het is uiterst belangrijk voor elke kind van God. So hier is een gedeelte in die vier evangelies wat melding gemaakt wordt van Jezus en sy aankondiging, wat so belangrijk is en wat baie mense nie belangrijk acht. Nou ek moet onmiddellijk bijvoeg. Die rede hoekom daar seker weggeskram word vir die doping in die Heilige Gees en die manifestatie van hy, is omdat daar soveel counterfeit is. Kyk, die kruis kan nie gecounterfeit word nie. Die kruis kan nie vervals word nie. Die kruisiging is die kruisiging. En die graf is die graf. Jy kan maar gaan kyk in Jerusalem, hy is leeg. Maar waar dit kom by die werking van die Heilige Gees, dis waar die vijand sy hande die meeste in het. As het taal is, dan counterfeit het dit. Hoeveel keer word tale misbruik en misbruik en het is nie door die Heilige Geest. Het is maar net een vloeisel van die vlees. Selfs uitleg. Het is net een gepraat van kopkennis en is nie door die Geest. Nou is mense bang, my broer en sister, dis die Satanse manier om jou en my weg te hou van die grootste kracht. Ek sê, die grootste kracht wat werk op hierdie aarde is die kracht van die Heilige Gees. Come on kerk. Dis die enigste kracht wat het drug addict nou kan lei na Jesus toe en onmiddellik kan verander. Come on kerk, dis die kracht van die Heilige Gees wat jou verander van die koninkryk van duisternis na die koninkryk van lig. Het is wonderlik om Jezus as redder te ken. En om as die lam van God te ken. Maar baie min mense ken hom persoonlik as die doper in die Heilige Gees. Na Jezus se aardse bediening voltooi was, en na sy opstaaning, herhaal hy hierdie belofte in Handelinge 1 vers 4 en 5. Na die evangelies is die handelinge, met andere woorde, die handelinge, die doen en die late van die disciples, die handelinge. En toe hy nog met hulle saam was, het hulle bevel gegee om nie van Jerusalem weg te gaan nie, maar om te wag op die belofte van die Vader, wat julle het, hy gesê, van my gehoor het. Want Johannes het wel met water gedoop, maar julle sal met die Heilige Gees gedoop word, nie lang na hierdie dag nie. Hier bevestig Jesus die aankondiging van Johannes die doper. Luister mooi, die vervulling van die belofte van Jesus is opgeteken nou in Handelinge 2. Handelinge 1 sê, jy moet nie ver weg gaan uit Jerusalem, gaan en gaan waag, tot het julle aangedoen word. Handelinge 2, nou lees ons van die belofte, of die vervulling van hierdie belofte, waarvan Jesus praat. En toe die dag van die Pinksterfeest aangebreek het, was hulle allemaal eendragtig by mekaar. Dis een van die vereistes vir die werking en die doping in die Heilige Gees. Dis hoekom baie keer die Heilige Gees nie kan werk in kerke nie, omdat daar nie eenheid is nie. Ek sê eenheid, eendragtigheid. Jo, maar dis warm in hierdie plek, goodness. Ek gaan so vinnig gou maak, maar as dit kan. En daar kom skielik uit die hemel een geluid. Waar kom dit vandaan? Van die hemel af. Een geluid soos van een geweldige rukwind. En dit het die hele huis gevul waar hulle gesit het. Toe is deur hulle tonge gesien soos van vuur.
wat hulle self verdeel en op elkeen van hulle gaan sit, en hulle is allemaal vervul met die Heilige Geest, en het begin spreek in ander tale, soos die Geest aan hulle gegee het, om uit te spreek. Dit is een Geest, een vuur, wat hom verdeel, en op elke een verskillend is, en dis die wonder van die Heilige Geest, dat die Heilige Geest sal met jou op so'n manier deel, en my op 'n ander manier. Die een persoon sal begin net huil, trane sal net loop, en hy word gevul met die Heilige Geest. Ander persoon sal begin opgewonde raak, sal begin, sal net uitbundig begin, en die Geest net begin dankbaar en blydskap hê. Ander gaan begin voel, hy wil net op en af dans. Maar niks van die werking van die Heilige Geest en die doping van die Heilige Geest sal enigszins een manifestatie wees wat jou in een verleentheid plaas. Het is ook om mense bang is vir die Heilige Geest. Hulle sê, ek wil so graag gevul word, maar ek wil net die daarvoor rondrol. Wie wat van die rondroller het niks met die Heilige Geest te doen en nie. Want wat is die doel van die Heilige Geest? Om Jezus te verhoog. Nou wat verheerlik dit om Jezus nou daar rond te rol? Nee, dit verheerlik die vlees. Een klomp goed in die, wat gesê word, is net vleeswerking. Geeswerking en vulling sal altyd Jezus verheerlik. Goodness, ek kan onthou, toe ek nog jong seun was, en ek uitgekniel het, my hart vir die Here gee, en hoe trane net begin oor my wange, en die Here my net begin vul, en onbeheers net begin huil, maar dis alles tot die eer van die Here. Da's geen bespotting van my gemaak nie. Ek nie begin soos 'n hoender kraai nie. Ek nie begin mense rondskit en sulke dinge nie. As jy sulke dinge hoor, kom ek sê vir jou, jy kan sommer dadelijk weet, dis in die vlees. Dis nie in die Gees. Die Geeswerking sal nooit aanstoot gee aan 'n ander persoon nie. Maar vlees, enige ding wat ek hier in die vlees doen, maak nie saak wat, dit sal onmiddellik aanstoot gee aan 10 of 15 mense in hierdie kerk. Daarom is dit so belangrik vir 'n pastoor, om onder die Gees te bly en in die Gees te bedien. Ek kan hier klomp tricks en tries en goedes uithaal en is alles flesh. En partij kan lach en partij kan het geniet, maar is vlees. En mense sal aanstoot neem. Maar solank as wat ek hier staan en onder die salwing van die Heilige Geest bedien, sal nie een aanstoot neem in hierdie plek nie. Want dis die Geest van waarheid in hierdie plek. Die Geest getuig met jou Geest. Kom ons gee die Here lof in hierdie plek. Tonge van vuur, soos van vuur wat hulle self verdeel. Nou goed, daar is drie belangrike facette wat plaasgevind het. Die Heilige Geest het van bo gekom. Dis 'n belofte van die Vader. Luister mooi, dit is van bo gekom, in die vertrek en gevul, en dit het van bo gekom. Nommer 2, dit was een vuur wat verdeel het en elkeen op elkeen gaan sit het met ander woorde, elkeen was individueel gevul. Dit was nie 'n gesamentlike ondervinding nie. Die doping met die Heilige Geest is absoluut 'n persoonlike individuele saak tussen jou en die Here. Dit is nie 'n gesamentlike. Almal doen dit presies self. Nee, soos ek sal sê, hierdie diens sal gevul wees in die salwing van die Heilige Geest. Jy sal een persoon sien, sit die hele diens deur heil. Ander persoon sal dit ervaar of dit ervaar. Ander persoon sal net 'n warmte en 'n presence en teenwoordigheid ervaar. Dis die Heilige Geest. Kom aan kerk. Die ander een, soos met my gebeur, as ek partykie hier, my hare staan reg op. Oh, goodness. Maar ek wil vir jou sê, dit is alles tot die eer van die Here. Kom maar kyk. Matteus 12:34, want uit die oorvloed van die hart
praat die mond. Dat was een supernatuurlijke uitvloei van die innerlijke, en dit wordt ook bevestigd in Matteus 12, 34, van die oorvloed van die hart, praat die mond. Met andere woorden, mijn broer en zuster, verstaan die Heilige Geest. Die Heilige Geest komt van boer en die woord van die Heere sê, hij vul jouw hart, hij maakt jouw hart vol, soos wat ik dit is mijn hart. En hier komt die Heilige Geest. En wat doet hij? Hij vult mijn hart. En waar die hart van vol is, loopt die mond van oor. Waar die hart van vol is, sê die woord, loopt die mond van oor. Maar voor ons, dit is die werking. Dit is hoe die Heilige Geest werkt. Die vervulling van die Heilige is, jouw hart wordt gevuld. Jouw geest wordt volgemaakt. Met bonatuurlijke kracht. Bonatuurlijke kracht. Kom ons kijk gauw wat die apostel Paulus sê rondom die doping in die Heilige Geest. En dan gaan ek sluit. 1 vers 21 tot 22. 2 Korintiërs 1 vers 21. O, hier is baie belangrijk. 2 Korintiërs 1 vers 21, 22 sê, maar hy wat ons saam met julle bevestig in Christus en ons gesalf het, is God. Wat ons ook, luister mooi, nummer 1, verseël het en die Gees as onderpand in ons harte gegee het. Goodness, die apostel Paulus sê twee dinge van die Heilige Geest. Die Heilige Geest is een seel. Kom ons gee eers die Here lof offer. Dit is een seel. Dit is een belangrijke brief en hy word toegemaak en hierdie warm waks word op hem gesit en hierdie seel word op hem gedrukt en hierdie informatie, dit wat binnen in hierdie brief is, is nie vir allemaal te loop en te koop nie. Hierdie dra nou die stempel van die koning. Ek wil vir jou sê, en wanneer jy vervul word met die Heilige Geest, dra jy die stempel van die hemel op jou. Kom aan kerk, jy dra die seel van die Here op jou. En as die duivel na jou kyk en hy sien die seel, moet hy pad gee, want jy is geseel met die kracht van die Heilige Geest. Ek voel die heerlijkheid in die Here in hierdie plek. Staan gauw op in hierdie plek en sê ek is geseel met die kracht van die Heilige Geest. Halleluja, Satan, jy kan nie my vat nie, jy kan nie my oopmaak nie. I am sealed with the power of the Holy Spirit. Kom as jy die Here lof in hierdie kerk. I am sealed. Halleluja, halleluja. Staan net so. Hy sê, dis een seel, en dis nummer 2, onderpand. Maar onderpand is een deposito. Ek hoef ek hier gesê, ek sit een deposito op hierdie klavier. Met andere woorde, sê sy prijs is soveel. Ek sit een gedeelte neer. Nou kom iemand in die winkel, wil graag die klavier koop, sê ek is jammer, ek kan hom nie aan jou verkoop. Iemand het reeds een onderpand op hierdie klavier gemaakt. Een deposito neergesit. Hy kan nie verkoop word nie. Nee, maar aan wie behoort hy? Hy behoort aan die persoon wie een onderpand gemaakt het, wat een deposito neergesit het. Die woord van die Here sê, die Heilige Geest, die vulling van die Heilige Geest, is het een deposito wat in jou gemaakt is. Jy is nie meer te koop van Satan nie, jy is nie meer te koop van die wereld nie, jy behoort aan die Here, totdat hy ons kom haal. Kom die, kom gee die Here lof. Maar ek gee die Here lof, ek voel die heerlijkheid van die Here in hierdie plek. Hoekom het die Here net een gedeelte? Nie alles nie. Want ons het nog een aardse lewe. En solank as wat ons in hierdie aardse lewe is, is ons in een vleestent. En alles kan in die hemel ingaan, behalwe jou vlees.
So die heel laaste afbetaling, die heel laaste wat die Here gaan aan jou en my werk, en verander, wanneer hy in sy laaste betaling kom, sy eerste betaling was sy bloed, sy kruis, sy heerlijkheid, sy gees geval. Maar hy sê, daar is so klein, there's a last battle to be won, and that's the flesh. Hy sê, en wanneer hy gaan kom op die wolke, hy sê, in 'n oogwink, in the twinkling of an eye, gaan hier die verganklike verander word, en die Here maak die laaste betaling, en dan is jy nie meer vas aan hierdie aarde, en jy word opgeneem in heerlikheid. Hy maak die laaste betaling, met ander woorde, jou vlees word verander van verganklik na onverganklik, en jy sal die Here tegemoet gaan in die lig, om vir ewig vir hom by hom te wees. Gee die Here lof, 'n seël en onderpad. Ek wil vir die magte van die hel sê, ek behoort nie aan julle nie. Ek is ook nie meer te koop nie. Ek behoort aan die Here, duur gekoop deur sy bloed. Halleluja, halleluja, duur gekoop deur sy bloed. Gee die Here lof van hierdie kerk. Goodness. Efesiërs 1 vers 13 en 14. En wie julle ook nadat julle die woord van die waarheid, die evangelie van Jesus, julle redding gehoor het. Het ek nou klaargemaak met die evangelie? Die evangelie is die vleeswording, die kruisiging en die opstanding van Jesus Christus. Die vleeswording, sy kruisiging, dis die ander pilaar, en sy opstanding, die dood kon hom nie vashou nie, en die belofte wat hy gegee het. Hy gaan ons kom haal. Hy sê, en wie julle ook, nadat julle die woord van die waarheid, die evangelie van julle redding gehoor het, en wie julle nadat julle ook geglo het, jy sien, jy moet eerst die woord van redding hoor, dan het jy geglo, verseël is met die Heilige Gees van die belofte, wat die onderpand is van ons erfdeel, om sy eiendom te verlos tot die lof van sy heerlikheid. Kom ons gee die, jy is die Here se besitting tot die lof van sy eiendom. Jy is sy eiendom. Jy behoort aan hom. Maar ek is verseël en ek is gekoop. Dankie Here. Ek behoort aan U. Kom, steek ons hande op. Vader, ek bid in hierdie reeks, dat ons net meer honger en dors sal wees, dat ons meer in eenheid sal kom, en dat die liefde van God meer geopenbaar sal word in hierdie reeks as ooit van tevore. Want dis die drie vereistes vir die werking en die doping van die Heilige Gees, is eenheid. Dan moet eenheid in 'n gemeente wees. Dan moet liefde wees, Here. Waar daar liefde is, Here, dis waar. En dan moet 'n begeerte wees. Dan moet 'n honger en 'n begeerte wees. En dit wil ons sê, en ons wil verklaar was Philadelphia gemeente, oh, we hunger and we thirst after your righteousness. Ons soek meer, Here. Ons weet om net gered te wees is nie die beste nie. Die beste wag nog. Dis wanneer ons aangedoen word met krag uit die hemel uit, sodat ons aardse lewe kan voortsit. Ek dank U, Here, dat U hierdie kerk toevou met eenheid, dat U hulle vul met liefde en dat U ons vul met 'n honger en 'n dors vir die krag van die Heilige Gees. Ons gaan nog so bedien en die krag en die vuur van God gaan begin val in hierdie kerk, soos nog nooit van tevore. Ek profeteer dit in die naam van die Here. Kom, ons gee die Here nou lof en eer in hierdie plek, in Jesus naam, in Jesus naam. Halleluja, halleluja.